Van die huis lyk nog dieselfde vir die wêreld, glansend, onlaakbaar, perfek. Maar binnen begin klein krake vorm, soos hare fyn lyne in glas wat net wag om te breek. Zeynep sit laat dag in haar kantoor, omring deur leers en finansiële state wat nie meer sin maak nie. Bedrae verdwyn, kontrakte verander. En elk spoor lyk op een of ander manier terug na een naam, Halil Fayed. Hy het nie net opgedaag nie, hy het homself stil ingeweef in die hart van haar familie se besigheid. Die volgende oggend tref dit haar soos 'n storm wanneer sy hom in die raadsaal sien sit. Kalm, selfversekerd, asof hy nog altyd daar hoort. "Jy speel 'n gevaarlike spel," sê sy koud. Halil kyk haar aan met daardie onleesbare oë. "Dis nie 'n spel nie. Dis 'n rekening wat verheffen word." Die spanning tussen hulle trek stywer met elke woord. Zeynep weet hy is 'n bedreiging. Maar iets in sy stilte maak haar onseker. Soos iemand wat meer dra as net planne, iemand wat pyn wegsteek. Daardie aand sien sy hom alleen, sy masker effens gebreek. Vir 'n oomblik lyk hy nie soos 'n vyand nie, maar soos iemand wat alles verloor het. En dit maak hom net gevaarliker.